Ek dink seker netwerkgeleenthede is ongelooflik vir ons by FNB en almal in landbou. Deur al die uitdagings wat ons vandag het, is daar 'n geweldige klomp oplossings en ek dink met sulke netwerkgeleenthede is dit vir ons lekker om saam koppe bymekaar te sit en innoverende maniere te dink om hierdie uitdagings te oorkom. Sinergie is baie belangrik tussen gemeenskappe, produsente en besighede in die sin van, ek dink is daai ou gesegde, as jy wil vinnig gaan, gaan jy alleen. As jy wil ver gaan, gaan jy as 'n span. Ek dink by ons by FNB is hierdie verhoudings verskriklik belangrik en as ons kyk na ons as FNB is 186 jaar al in Suid-Afrika betrokke in die gemeenskappe en ons sal dus aanhou om as hierdie drie eenhede te beweeg om innoverende oplossings vir die toekoms en sinergie te bou. Ons by FNB is betrokke in die gemeenskap by landbou. Ons is as die groter, breër landbougemeenskap betrokke, nie net op primêre vlak nie, maar ook op sekondêre vlak. Ek dink as ons kyk na transformasie, is ons op die huidige stadium ook by 'n paar verskillende projekte betrokke, by die Hortfund projek wat die Hortgrow se transformasie gedrewe projek in die bedryf is in die Wes-Kaap. As ons kyk nasionaal, is ons by die CGA se transformasie projek betrokke. By SA Pels is ons ook 'n lid om hulle te help met hulle transformasie en inisiatiewe. So regoor, ek dink landbou as 'n gemeenskap, as die breedte, is FNB redelik baie betrokke. Agri Weskaap gee vir ons 'n wonderlike geleentheid met platforms soos hierdie om met mekaar te skakel. Ek dink innoverende idees bymekaar te sit, koppe bymekaar te sit om landbou vorentoe te vat en verder hierdie sinergie soos wat die aand by uit te bou en op te fokus.